Ek sluit hierdie laaste week van 2025 af met 'n storie van hoe die Here soms in ons lewens werk die afgelope jaar. Chuck Swindoll sê hierdie storie kom uit die laaste week van die Tweede Wêreldoorlog. Hy sê dat 'n ou man en sy seun 'n stukkie grond in Japan bewerk het. Verskeie kere elke jaar het hulle produkte op 'n Oscar gelaai en dan het hulle na die stad toe gegaan om dit daar te gaan verkoop. Die reis was gewoonlik gekenmerk deur die feit dat die seun altyd haastig was, terwyl sy pa baie rustig was. Een oggend toe dit weer tyd was om mark toe te gaan, het die seun sy sommetjies gemaak en bereken dat as hulle aanstoot deur die nag ver trek, hulle die volgende nog vroeg in die stad kon wees. Om by daardie skedule te kan bly, het hy die os voortdurend met 'n prikkelstok aangejaag. Die pa het gesê, "Jy's te haastig, my seun." Maar hy het gesê, "Ons moet voor die ander by die mark kom. Dan sal ons die beste pryse kry." Terwyl hulle so 4 ure op die pad was, het die pa gesê, "Ons is nou by jou oom se huis. Kom ons stop eers hier." En sê hallo. Die seun het geantwoord, "Maar ons is reeds 'n uur agter ons skedule." Wel, dan sal 'n paar minute meer nie regtig saak maak nie, die pa gesê. "My broer en ek sien mekaar nie gereeld nie." En so vir die volgende uur moes die seun net sit en luister, terwyl sy pa en sy oom lag en gesels. Toe hulle uiteindelik weer wegkom, het hulle by 'n vurk in die pad gekom. Die seun het gesê, "Die linkerkantste pad is korter." Die pa het geantwoord, "Ek weet, maar hierdie pad aan die regterkant, dis mooier." Die seun was ontevrede, want hy het nie tyd nie. Die pa het gesê, "Maar ek het die kronkelende paadjie deur baie mooi natuurskoon gelei." Die seun het alles gemis, want sy ongeduld het hom besig gehou. Op 'n baie mooi plek het die pa die os tot stilstand gebring en gesê, "Ons gaan vanaand hier slaap." In sy frustrasie het die seun ontevrede uitgeroep, "Sonsondergange gaan nie vir ons geld inbring nie." Die son was die volgende oggend nog nie eens op nie, toe die jongman sy pa wakker skud. Hulle het omtrent so 3 kilometer gereis, toe hulle op 'n ander boer afkom, wat probeer om sy kar uit 'n sloot uit te stoot. Die pa het gesê, "Kom ons help hom." "Maar ons gaan net nog meer tyd verloor," het die seun gesê. "Jy moet dit doen," het die pa gesê, "want jy kan dalk self eendag in 'n sloot beland." Dit was omtrent 8 uur toe hulle uiteindelik weer in die pad kom. Skielik het 'n groot flits die lug oopgeskeur. Iets wat soos donderweer geklink het, het gevolg. Die lug het donker geword. "Dit lyk of daar groot reën in die stad is," het die pa gesê. "Ja," die seun gesê, "as ons gouer gemaak het, kon ons nou al amper uitverkoop gewees het." Dit was laat die middag toe die seun en pa by die laaste heuwel kom, van waar af hulle die stad kon sien. Hulle het daar gestaan en lank na die stad gekyk. Nie een van hulle het 'n woord gesê nie. Uiteindelik het die seun sy hand op sy pa se skouer en gesê, "As ons vroeër hier was, sou dinge anders gewees het." Toe draai hulle die Oscar om, begin stadig terugstap van die stad wat eers Hiroshima was. En my punt is, dink jy dat die Here stadig was in hierdie jaar? Dink jy dat hy die antwoorde op jou gebede onnodig vertraag het? Dink jy daardie dinge waaroor jy vir jou kinders gebid het, vir jou vriende, dat hy dit nie gehoor het nie? Dis nie waar nie. Wat jy dink is stadig, was dalk net dit wat die beste is vir jou. Kom ons bid saam. Here, ons wil dankie sê vir die manier hoe U ons in hierdie jaar gedra het. Maak ons oë oop om te sien dat U regtig in beheer is. Amen.